Maar nou moet ons eers vir Ouija, oftewel Willem Jan Olwage, jongman wat meer as 'n miljoen beeldburger en volksbladlesers gereeld laat glimlag vir sy siening van die lewe, as 'n kaaskrul. Per dag is hy Willem Jan Olwagen, 'n docent by die Universiteit van Pretoria. Na ure word hy Ouija, die meesterbrein agter die gewilde spotprent Die Lewe is 'n Kaaskrul. Sedert sy verskyning in 2001 is dit amper stapelvoedsel vir jeuplesers. Waar het jy die idee gekry vir die titel Die Lewe is 'n Kaaskrul? Daar's so baie kartoonreekse daar buite wat gaan oor die lewe. En hulle het name soos Life's Like That of Die Lewe is 'n Lied. En dit klink vir my altyd so 'n bietjie boring. So, toe vat ek nou 'n favorite woord van my, maak seker dit maak glad nie sin in die konteks nie, en noem dit toe nou die lewe is 'n kaaskrul, so dat mense vir ewig sal wonder, wat bedoel ek daarby, maar eintlik bedoel ek niks daarby nie. Sy tekennaam is ook 'n tong in die kies verwysing na sy eie naam, en net so benader hy ook elke strookiesprent. Sodra hy 'n idee kry, mik hy vir die naaste lesenaar om te begin teken. Dit word dan in sy rekenaar gedigitiseer. Dis hier waar hy die idee verwerk tot sy finale produk. Hy voltooi tans sy meestersgraad in multimedia en kan dus maklik sy potloodsketse omskep in die kleurryke prente wat mense in die koerant leer ken het. Marzaan Botha, Jip se redakteur, wag net sy lesers elke week om te sien waarmee hy vorendag gaan kom. Niemand kan verby dit lees nie. Jy wil kyk wat hierdie ou te sê het. En gister bel hy oom my weer en sê hoe hulle Ouija op die golfbaan geniet. Op 'n maandagoggend lees hy sy koerant en hy gaan met die idees en die spotprent saam golfbaan toe en hulle gaan bespreek dit. Hy het sy tande by Hoërskool Linden geslyp waar hy die leerlinge en onderwysers se verbeelding met sy X-Files parodie aangegryp het en ook vir die skoolkoerant Janie spotprente geteken het. Hiervoor het hy die Naspers Beste Skoolkoerant Spotprentprys 2 op en volgende jare gewen. Daar is tye wat ek ewe skielik 12 idees gelyk kry. So dan sal ek hulle vinnig net skets, net ergens, sodat ek net 'n idee het. Dis makliker om dit net te skets en as ek dit neerskryf, dan daai prent wat ek gehad het, kan dan verlore gaan. In spotprente word daar gespeel met 'n taalse gesegdes en uitdrukkings om 'n humoristiese blik op die lewe te gee. En in Die Lewe is 'n Kaaskrul speel Ouija net so lekker in Afrikaans. Met meer as 'n miljoen lesers landwyd benader Ouija sy strookiesprente anders as politieke spotprente. Hy maak van woordspeling en soms ernstige situasies gebruik en verdraai dit om sy lesers te laat lag. Die probleem is dat mense wil partykeer te diep raak daaroor. En vir my gaan dit oor is dit snaaks of is dit nie. Ek probeer om nie te intelligent te probeer wees nie. Ek as iets vir my snaaks lyk, dan sal ek dit so teken. Byvoorbeeld, die woordspeling werk nogals goed, want byvoorbeeld as mense nou sou sê jy trek my been, dan as jy daaraan dink is dit nie snaaks nie, maar as jy nou iemand teken wat iemand se been trek, maar jy teken dit op so 'n manier dat die ou amper omval en alles is net exaggerated, kry mens die humor daarin. Hy maak ook tyd vir sy ander passie, so skryf en animasiewerk, en het ook 'n rekenaarspeletjie vir sy graadkursus ontwerp. Elkeen hiervan dra sy kenmerkende styl en vertoon sy sin vir humor. Wat is die aantrekkingskrag van parodie? Ek het baie Mad Magazine gelees, en die Mad Magazine het hulle altyd een of ander bekende fliek, so Star Wars, wat hulle nou klomp snaakse goeders doen. Ek het altyd gekyk hoe hulle die mense perfect nateken en dan sê hulle iets verskriklik simpel wat glad nie pas by wat hulle doen nie. En dit was maar net vir my baie snaaks en die type humor wat ek daar uitkry probeer ek dan weer gee. As 'n docent in multimedia help hy sy studente om die tegnologie van die internet baas te raak. Die is een van die redes hoekom hy sy spotprente hier ook beskikbaar gestel het en natuurlik ook om 'n nog wyer gehoor te bereik. Daar's baie goed wat ek al geteken het wat net ek snaaks gevind het. En ons almal soos, okay, ek verstaan nie, sê ek, ag, jy weet, op die einde van die dag, hulle sal eventually aan een weer snaaks vind. Met meer as 350 gepubliseerde spotprente in koerante en selfs op die internet, lyk dit nie asof Ouija binnekort sy potlood gaan neersit nie.